My naam is Claudio de Sa, graad 8 van die Hoërskool Wonderboom, Gauteng, Pretoria. My onderwerp is meelsteen. Verwyder die meelsteen wat jou deurmekaar maal. Geagte voorsitter, as ons nie soos die grafsteensangers wil wees nie, dan sal ons die meelstene moet verwyder wat besig is om ons deurmekaar te maal. Dames en here, die jeug van vandag word misleidend gemaal met soveel meelstene en elkeen van hulle erodeer jou siel. In die moderne era eet die samelewing mos alles vir soetkoek op, want die ritme van die musiek loop soos stroop. Sosiale media is die norm. Rolmodelle is die toonbeeld van roem en rykdom. Eerstens is die doef te lekker en almal sing saam. Wanneer ons die dag besef dat ritme net die lokmiddel is, dan sal jy hierna die meelstene se doef-poef wil elimineer. Die spesialis op neuroplastisiteit, Dr. Joseph Murphy, skryf die artikel Why Your Subconscious Mind is Ridiculously Powerful op 4 September 2020 vir Beth Kendall se webtuiste. Hy sê dat die onderbewussyn miljoene kere kragtiger is as die bewuste verstand en het nie 'n filter om tussen reg en verkeerd te onderskei nie. Meeste van ons besluite, optredes, emosies en gedrag gebeur onbewustelik en outomaties. Die onderbewussyn bestuur 95% van die menslike gedrag en slegs 5% van jou bewuste aktiwiteit word gebruik in die dag. Jou onderbewussyn trek dus 95% van die tyd touwtjies in jou lewe deur alles wat jy daarin bewustelik en onbewustelik gestoor het. Ek stem hiermee saam, want in die lied Wie soek bulle vir Kersfees deur die heuwels fantasties, sing almal lekker saam en bedink nie eens waarom soveel tieners hul gekerste senuwees met pille wil ontsnap nie. Verwyder die meelsteen musiek wat pille touwtjies gaan trek as die angs te hoog raak in jou lewe. Tweedens, is sosiale media die norm en niks is daarmee verkeerd nie. Die vraag is, watter gewoontes en negativiteit maal hierdie meelsteen in jou onderbewussyn? Die joernalis Marietta Botes skryf die artikel Sosiale media wikkel uit daai web van negativiteit op 14 April 2022 vir Netwerk 24 se webtuiste. Sy sê sosiale media ontlok baie emosies soos angs en depressie. Slaapsteurings en swak liggaamsbeeld word ook hierdeur beïnvloed. Die joernalis Kim Abrahams skryf ook die artikel Hoe sosiale media jou beheer. Dis wat jy daarin kan doen op 9 Oktober 2020 vir Netwerk 24 se webtuiste. Hy sê dat Silicon Valley presies weet hoe om jou vasgenaal te hou deur die voorkeure wat jy onwetend met klikke en duimpies verklap. Hulle sal alles doen om jou aanlyn te hou, selfs al is dit deur valse inligting. Ek stem saam met beide bronne. Vermy die meelsteen wat jou eie sielkunde teen jou gebruik. Dit maak jou nie slimmer nie, want slim vang sy baas in hierdie geval. Derdens word rolmodelle deur roem en rykdom vereer en niemand sien die meelstene waarmee hulle die jeug maal nie. Die opvoedkundige sielkunde, Dr. Jeanette Klerk-Luttig, skryf die artikel Die jeug se waardes op 4 Mei 2017 vir Marula Media se webblad. Daar is 'n behoefte aan sportmanne en vroue sonder voete van klei, sangers en akteurs met nie net talent nie, maar ook karakter, onderwysers met morele waardes en politici met integriteit. Ek stem hiermee saam, want in Heuwels fantastiese gedig, Stilte, beaam hy die mengelmoes van verkeerde rolmodelle. Ons is strootjiesprentelde, boggerops, seuns en dogters. Ons is miljonêers en presidente, rockers en rugbyspelers, gelowiges en besetenes. Ons volk is moreel, van volksmoeders soos Rachel Isabella Steyn van die Voortrekker Monument tot by Volk of Polisiekar, weens verkeerde rolmodelle. Dames en here, ek sluit af met die volgende. Sekerlik sal julle nou saamstem dat ons nie is wat ons dink ons is nie, maar ons is soos die meelsteen wat ons toelaat. Musiek gaan nie net oor die doef-doef nie, maar oor die poef wat jou onderbewussyn jou later met pille gaan voer. Hoewel sosiale media die norm is, moet ons hierdie meelsteen verwyder wat angs en depressie in jou kop maal met jou eie sielkunde. Rolmodelle se roem en rykdom is die meelsteen wat morele standaarde verlaag tot by volk of polisiekar, en ons laat dit toe. Die grafsteensangers word nie verniet so genoem nie. Dis deur rolmodelle van sosiale media wat ons angstig gevang hou. Dat ons rolmodelle so snotkop en volk of polisiekar vereer. Dit het tyd geword om die koring van die kaf te skei. Verwyder negatiewe meelstene as jy nie wil hê dat grafsteensangers 95% van jou lewensbestaan se touwtjies moet trek nie.